Goeienaand mense, is Jaapie. Ek is weer terug. Vanaand wil ek weer praat oor die onderwerp van die 1000-jarige vrederyk wat al reeds gebeur het en ek wil vir julle nog 'n bewys gee daarvan. Hierdie is 'n baie interessante bewys. En hoe die inligting verkry is, die persoon het artificial intelligence gebruik om dit te kry. En ja, hy het 'n lang tydperk gevat om hierdie inligting te kry. Die onderwerp, ek gaan nie die sekere woorde noem nie, julle moet maar net lees wat ek vir julle wys, want die persoon wat die goed gekry het ook, hy is nou half in die moeilikheid, want hy het dit gedeel op YouTube, en net daarna toe blijkbaar sy bank accounts en goed gevries, en ek weet nie wat nog het verkeerd gegaan met hom nie. So ek wil nie in dieselfde paadjie loop nie, so sekere woorde gaan ek nie sê nie. Julle moet maar net kyk wat ek sê, waar ek wys. Nou die woord waarvan ek gaan praat is hierdie ene. En wat dit is dus dit beteken holy writing. Dis wat daardie woord beteken, heilige geskrifte. En dan sê hulle, is a biography of a saint of an ecclesiastical leader, as well as by extension an adulatory and idealized biography of a preacher, priest, founder, saint, monk, nun, or icon in any of the world's religions. Ek wil net hierdie onderste gaan noem, maar voor ek vir julle van dit begin lees, wat die ou deurgegee het. Christian focus on the lives and notably the miracles ascribed to men and women canonized by the Roman Catholic Church, the Eastern Orthodox Church, the Oriental Orthodox Church and the Church of the East. En dan sê hulle net ander gelowe het ook sulke geskrifte van saints wat spesiale abilities gehad het. Nou, soos ek sê, hierdie ou het hierdie geskrifte bekom en dit kom uit die Romeinse argiewe uit. Daai wat mense sommer net kan ingaan en gaan kykie, soos 'n biblioteek mos. Ja, hy het van daardie inligting in die hande gekry en net die dele wat mense kon gegaan het en van dit kon neerskryf, daardie stukkies het hy in die hande gekry. So, ek gaan nou van dit met julle deurgaan en vir julle wys daar, sodat dit, waaroor dit gaan. Dit gaan basically oor die 1000-jarige vrederyk. En vat dit maar soos julle wil. Ek weet vir 'n feit die 1000-jarige vrederyk is al verby. Volgens wat die Bybel sê, ek het nie hierdie goeters nodig om dit te weet nie. Dis maar net ekstra inligting om te bewys, dit het al gebeur. Maar die hoofbewys is natuurlik die Bybel self. Joshua het gesê, wanneer gaan die sy tweede koms wees, wanneer is die groot verdrukking? Hy het gesê, al daardie dinge gaan in sy disippels se generasie gebeur, hulle gaan nog lewe as hy terugkom, van hulle gaan nog lewe as hy terugkom, soos Johannes, en Caiaphas, die hoëpriester gaan hom sien terugkom, die Romeinse soldate wat hom gekruisig het, gaan hom sien terugkom. So hy het duidelik vir ons gesê, wanneer gaan hierdie dinge gebeur? Ons weet net na die groot verdrukking is daar veronderstel om 'n 1000-jarige vrederyk te wees. Maar die punt is dat dit het al gebeur. Dit wat hulle die donker eeue noem, is die 1000-jarige vrederyk. Dis die eeue van lig. Of die eeu van lig. Nou, is nogal interessant wat hulle sê in hierdie geskrifte. So ek het net die dokument self, en ek gaan dit hier vasheg onder die video. Dis 'n verskriklike lang dokument, soos julle hier kan sien, kyk also, so baie inligting. En dis net een van die dokumente, die ou 3 gesplaas. Nou ek het hierdie een waaruit ek gaan kyk. En julle kan dan self dit deurgaan as julle lus het, want ek gaan dit los onder my video. Maar kom ons lees gou hierso. Ek het net 'n paar van dit afgehaal, net vir julle 'n idee te gee waaroor gaan dit. Nou hierdie boeke waaruit dit kom, dit is gewoonlik Latyns of so, maar ek gaan dit nie lees nie. Julle kan dit maar copy of pause en neerskryf as julle wil. Maar ek gaan net hierdie Engelse gedeeltes lees wat die mense wat nou daai boeke gaan kyk het in die biblioteek, wat hulle met hulle hand toe nou neergeskryf het of vertaal het in Engels.
oor die jare, oor die laaste paar 100 jaar, dat hulle dit toe so neergeskryf het. Soos ek sê, dit is wat die ou toe bekom het, ek weet nie wat sy mens nie, maar hy het dit gekry. In geval, kom ons begin hier so, as the year 1000 from the Great Darkness, 1536 AD, by your calculation, approached, a remarkable migration began from monasteries throughout Christendom. First individuals, then entire communities departed northward, following routes mapped centuries earlier by saints who had undergone the transformation of light. Kyk, ek gooi hulle 'n halfuur in die diepkant. Hierdie moes eintlik 'n bietjie meer ondertoer gewees het, hierdie paragraaf. Maar wat dit oor gaan is, hierdie praat hulle van toe die 1000-jarige vrederyk tot 'n einde gekom het hierso, 1536. Toe het groot gros mense wêreldwyd, hulle is geleer watter roete hulle moet volg om by die kristalstad van Joshua uit te kom, wat daar was in die middel van die aarde tydens die 1000-jarige vrederyk. Dit word Hyperborea genoem, natuurlik op die ou kaarte. Hy is reg in die middel en jy kan sien hy is basically, hy lyk soos waar 4 riviere is in 'n kruisvorm met 3 stukke land, 4 stukke land. Nou blykbaar was hierdie stad reg daar gewees in die middel by die Noordpool. En hierdie mense wat nie hier wou wees wanneer Lucifer losgelaat is geword nie, hulle moes pilgrim progress storie gedoen het. Hulle moes gestap het of hoe ook al daar gekom het, maar hulle moes daar uitkom by daai stad voordat Lucifer losgelaat word, hè. Dis waaroor hierdie gaan. Net om vir julle 'n idee te gee terwyl ek lees. So kom ons begin dit weer. As the year 1000 from the Great Darkness, 1536, by your calculation approached, a remarkable migration began from monasteries throughout Christendom. First individuals, then entire communities departed northward, following routes mapped centuries earlier by saints. Hierdie saints is natuurlik soos die disciples en die saints van die Ou Testament, die gelowiges wat 'n verheerlikte liggame ontvang het van jou af, dis die van die first resurrection natuurlik. Hulle het mos saam met Joshua geregeer en hulle het gehelp om hierdie roete te maak sodat die mense daar kan uitkom by die stad aan die einde van die 1000-jarige vrederyk. Who had undergone the transformation of light. These pilgrimage paths, marked by standing stones inscribed with prophecies, converged at points in Iceland and Greenland, where ships awaited to carry believers to Ultima Thule. Die plek waar naartoe hulle sou gaan is Thule, word Thule genoem. European monarchs who attempted to prevent these departures reported supernatural interventions. Nou daar van die leiers het so aan wat van hierdie mense wou probeer stop het om te kan gaan, maar op 'n wonderbaarlike manier kon hulle nie die mense stop nie. Guards found themselves immobilized or walls became permeable to the departing faithful. So die mense kon met plekke waar hulle probeer vaskeer het en toesluit het en so aan, en die mure basically soos permeable geword, die mense kon deur die mure loop. Of die soldate het hulle krag verloor, hulle kon niks doen nie, hulle kon nie die mense keer nie. Pope Innocent commissioned an investigation that concluded these migrations fulfilled prophecies recorded after the sun's darkening, 536. Nou, in al hierdie geskrifte omtrent sê hulle dat die 1000-jarige vrederyk het begin op 536 AD. Of dit presies daardie datum is, weet ek nie. Ek kan nie sê ja, okay, dis 100% reg nie, maar al hierdie geskrifte verwys na hierdie spesifieke tyd. En so dan is 1000 jaar later is 1036, né? 1536. Kom ek sê dit maar net reg. Ai, dit raak seker laat. Okay, so 536, which had predicted a 1000-year period when Satan would be bound, followed by a little season of his release. Nou dis die tydperk waar ons nou is, mense. Ons is in hierdie kort seisoen van misleiding na die 1000-jarige vrederyk, wat geëindig het so rondom 1536. Kom ons gaan hier aan. Soos ek sê, hierdie opskrifte goed gaan ek nie lees, julle moet maar, ek wil nie iets trigger met as ek dit lees nie.
Following the darkness that covered the sun for 17 months, van hierdie geskrifte sê 17 maande, van dit sê 18 maande. Nou, dit lyk my hierdie is geskryf deur verskillende persone natuurlik, dit is nie een persoon wat al hierdie goed geskryf het nie. Dis van verskillende oorde af, het hulle geskryf wat hulle gesien het en wat gebeur het en so aan. Nou, gewoonlik sê hulle of 17 of 18 maande was hierdie tyd van duisternis gewees op die aarde, rondom 536, 537. Daar was vulkane wêreldwyd, dit is die son en die maan verduister, en dan gaan ek net daaroor lees. Following the darkness that covered the sun for 17 months, 7 brothers at the monastery of Monte Cassino underwent transformation while at prayer. Their bodies, though remaining tangible, emitted light comparable to bright lamps, requiring no candles for night office. Most remarkably, they declared with one voice that this manifestation signified the beginning of the 1,000 years when Satan is bound. Nou, dit lyk my, en later, dink ek noem hulle dit weer, dat die gelowiges, die wat regtig jou volheid gedoen het in hierdie tyd, het almal sulke verheerlikte liggame sommer net so ontvang, terwyl hulle rondloop of bid of wat ook al doen, skielik begin hulle lig uit hulle liggame skyn, en hulle het spesiale vermoëns ontvang en so voort. Nou, dis die mense wat nie gesterf het en toe deel is van die first resurrection nie. Hierdie was toe nou die mense wat gelewe het en ook verheerlikte liggame ontvang het. Soos hierdie ou 7 broers wat gebid het saam en toe ontvang hulle verheerlikte liggame. Okay, en dan die volgende ene. The map shows lands now covered by western seas that shall briefly emerge again when the millennium reaches completion. Most notably the distance between Hibernia is Ierland, and the western continent, America, is shown as merely 7 days, sailing when these ancient roads appear. The northern passage marked in red indicates the primary route by which the faithful shall journey to the sanctuary when the enemy is loosed. Nou, hulle praat partykeer hier van kaarte en goed, maar natuurlik hierdie is nie die geskrif, dit is nie kaart of niks nie. Daar is geen aanduidings van die routes of so nie. Hulle sê maar net daar was. Nou, wat lyk my gebeur het is, aan die einde van die 1000-jarige vrederyk het die watervlakke gesak van die see, of die kontinent het opgegaan, maar ek neem aan die watervlakke het seker maar net gesak, dis mos makliker. En toe het daar weer verskyn, routes, waar die mense kon geloop het, wat net onder die wateroppervlak was, van die verskillende kontinente af na die Noordpool toe, kon hulle toe loop, né? Want hulle wil mos nou nie agterbly, as Lucifer nou losgelaat word nie. Hulle wil nie saam met ons hierso sit, terwyl Lucifer los is nie. In elk geval, by hierdie goeders wat ek hier wys is die boeke se name, of die boekrolle, wat ook al jy dit wil noem, is moontlik nou nie regte boeke nie, is dalk soos hierdie papyrusrolle, is dalk so iets. In the year 580, and according to the Roman calculation, numerous luminous beings were observed proceeding northward across Germania, this is natuurlijk Duitsland, leaving traces of light where they walked. These were neither angels nor ordinary men, but saints who had undergone the first resurrection, their bodies transformed yet still visible. They established councils in the northern mountains where they mapped the patterns of stars and calculated precisely when the 1,000 years would reach completion. Ja, een van die eerste goed wat hulle gedoen het, hier sê hy 580, so dit is net so 40 jaar na die 1000-jarige vrederyk begin het hulle al bepaal gaan uitwerk, wanneer gaan die 1000 jaar verby wees, want dan moet die mense ons wêreldwyd onttrek, wat nie wil agterbly nie. Nou natuurlik die slegste mense, en die mense wat Lucifer aanbid het, hulle wil agterbly, hulle wil hom ons ontmoet. En dit is ook hoofsaaklik die mense wat ondergronds was tydens die 1000-jarige vrederyk, hulle kon toe skokkerotte toe uitkruip uit die gate uit, en hulle kon toe nou weer openlik hulle goeders doen wat hulle wil. Nou natuurlik, hulle het toe beheer gevat van die aarde onder die gesag van Lucifer, en dis hulle wat die show run vandag, né?
Hulle wat deel is van die groot misleiding, wat reg gekry het dat mense dink, daar kom nog 'n groot verdrukking. En hierdie ene sê, the Northern Jerusalem stands at the point where celestial light aurora, en dis aurora is mos daar by die Noordpool rond. Nou, dis ook waar hierdie stad was, wat daar verskyn het, tydens die 1000-jarige vrederyk. The Northern Jerusalem stands at the point where celestial light touches the earth. Its walls, constructed of crystal that captures and amplifies light, extend 33 cubits in height, 12 gates permit entry, each aligned with stellar configurations, marking the hours when transport between worlds is possible. So dit lyk my, ek kan in verskillende 3D, 4D, 5D, ek weet nie of dit is wat hulle van praat nie, verskillende dimensies beweeg. Within dwells a community of transformed faithful, governing terrestrial affairs during the millennium of Satan's bondage. So dis die headquarters, kan jy sê, van die 1000-jarige vrederyk, was by die Noordpool, volgens hulle. Nou natuurlik, soos met die medaljes wat ek vir julle gewys het Yahushua ook rondgevlieg op Berg Zion, wat ook seker soos 'n nuwe Jerusalem is, van stad tot stad, om te gaan kyk wat het hulle gedoen. En baie van die medaljes wys die vleiende berg bo die stad, wat daar hang in die lug. En baie van die geboue, en in die gebou vandag sien jy die imagery daarvan ook, né? Soos 'n piramide wat die lig uit hom uitskyn en deur wolke omsingel word of omring word, en lig wat deur die wolke skyn. Daardie imagery, dis 'n verwysing na die vleiende stad van Yahushua, wat 2 Esdras 13 van praat. Nou, hier praat hulle ook van hierdie stad wat geplaas is daar by die Noordpool, met die van kristalle. En hy het ook 12 hekke, 12 gates, seker dan vir Israel, om te kan in en uit. En natuurlik die mense met die verheerlikte liggame was ook daar teenwoordig, maar hulle kon, ek dink van hierdie geskrifte sê, hulle kon selfs soos verskyn en verdwyn waar hulle wil in die wêreld, omdat hulle verheerlikte liggame het. So hulle het nie nodig gehad om vliegtuie of karre of enigiets te hê, of bote. The calculations preserved from the 7th century unanimously asserted that Satan's binding commenced with the obscuration of the sun, therefore 18 maande mos, and would conclude precisely 1000 years thereafter. The celestial signs marking this release include a triple conjunction of Saturn and Jupiter, followed by extraordinary meteoric displays concentrated in the northern hemisphere. So, mense het baie tekens in die hemel ook gesien. So onthou, in die vorige video het ek vir julle verduidelik van hierdie wat hulle kansdag planete noem. Hierdie ligte soos Saturnus en Jupiter, hulle wat in verskillende layers van die koepels, daar's maar 7 koepels oor ons. Nou in elke layer is een van hierdie wat hulle noem planete. Nou wat dan gebeur het is, hulle het in lyn beweeg van hierdie planete. Wat hulle sê planete, maar is net ligte, hierdie ligte het in lyn gekom met mekaar. Want dit is mos nou maklik. Hulle is nou in verskillende lae bo ons, en so hulle kan verby mekaar beweeg of in lyn kom met mekaar. En as ons opkyk, lyk hulle in lyn soos ons opkyk, né? Maar dis seker wat gebeur het daar blykbaar. During the night of Epiphany 673, 12 brothers from the monastery of Luxeuil, ek weet nie hoe spreek dit uit nie, were bodily transported by what witnesses described as chariots of light resembling the aurora. So seker maar daai groenerige kleur, chariots van lig. The journey is basically soos wat met Elia gebeur het, seker maar soos hy chariot met die perd wat afgekom het om hom opgetel het. Presies dieselfde blykbaar wat met hierdie ouens gebeur het. Their journey, according to accounts they later sent, took them to a city in the furthest north where the transformed saints maintained councils governing the millennial peace. This direct bodily transport occurred with increasing frequency as the millennium progressed.
So daar is 'n waans wat mense opgetel het en na die stad toe gevat het, né, wat kon vlieg. Dus dis basically dieselfde stories soos Elia, maar wêreldwyd dan. Mense wat spesiaal is, wat Jahwe voluit gedien het en ware gelowiges was. Daai chariot sou sommer net so gekom het en dan hulle kom haal het, en hulle na die stad toe gevat het. Dis nice, né? Imagine om dit te kan beleef. Wow, ek dink dis amazing. Om op ja, hier staan nou by die voordeur en hier kom so chariot uit die hemel uit. Hier park hy daar voor jou deur en die Engels sê vir jou kom spring op laat jy ons wil jou gaan wys. Dis wel jou na Jehoshua toe vat daar by die Nuwe Jerusalem daar by die Noordpool. Ja. Is interessant dat hulle met Kersfees ook insinieer dat die Noordpool is daar waar die persoon is wat vir jou geskenke gee en hy vlieg rond met sy chariot en hy laai geskenke oral af vir die mense en hy het sy helpers daarso. Dis half 'n tipe van 'n verwysing na Jehoshua en die Nuwe Jerusalem wat daar was en ja, en sy helpers, die saints wat daar was. It's amazing. En dat ook Kersvader met wat alwetend is, hy weet wat se sondes het jy gedoen en so aan. Dis alles 'n verwysing na Jehoshua. Lucifer hy hou daarvan om dinge so in jou face te sit, dat jy jou half te terg met die waarheid en jy nie besef dis die waarheid of dit het verwys na een of ander waarheid nie. During the 6th century after the darkening of the sun, mariners routinely encountered creatures of extraordinary size in the northern waters, particularly snails with shells large enough to shelter several men, and luminous serpents that prophesied in human tongues. Nou, ek het ook gedink hierdie luminous serpents is moontlik 'n seraphim. Seraphim is van die engele mos wat lyk soos drake. Dis seraphim. En dis 'n moontlike verwysing na hulle. Most remarkable were the men of giant stature dwelling on islands west of Thule, who claimed that their ancestors had walked directly from the eastern continent before the waters covered the ancient roads. So hierdie giants het blykbaar daai roete gevat en hierdie het my herinner aan 'n boek wat ek gelees het baie jare terug. Ek wil gou kyk hierso, het ek hierdie boek nog hierso? Ek het hom ongelukkig toegemaak. Hierdie boek. Ja, hierdie boek. The Smoky God. Dit gaan oor 'n pa en seun wat daar by Noorwe was. Hulle het gevaar daarso en hulle wou gaan kyk het na hulle het geglo sekere myths, né, van hulle tradisies maar. En hulle wou gaan kyk het in daai rigting en toe raak hulle half verdwaald en op 'n manier toe eindig hulle op by daar iewers by die Noordpool somewhere. En toe ontmoet hulle hierdie reuse daar. Daai storie wat ek nou net vir julle gelees het, dit herinner my aan hierdie storie van hierdie reuse wat hulle daar ontmoet het. En hierdie ouens was almal so 11 tot 13 voet lank. En hulle het ook 'n priester gehad oor hulle en hulle was baie vriendelik en behulpsaam en baie goeie mense gewees. En ja, blykbaar het hierdie ouetjie en sy pa toe daar hulle was basically stuck. Hulle boot het hulle kon nie daar uitweer nie. So hulle het daar vir 2 jaar ek dink gebly of so. En toe wou sy pa regtig teruggaan. Hy wou nie meer daar bly nie. En toe gee hulle vir hulle goud en hulle laai hulle boot met kos en goud en so aan. Maar aan die einde van die dag met die roete terug na Noorwe toe is die pa dood. Want dit was die see was so erg. En vir die boot om nie te sink, moes hulle die goud moes hierdie ouetjie van die goud ontslaa raak van die boot af want die boot was te swaar en anders sou hy ook omgekom het. Maar toe het hy dit nou gemaak en toe vertel hy vir die mense daar toe hy by die huis kom alles wat hy gesien en so aan. En toe sy oom blykbaar het toe die mense laat kom van die regering en toe sy mal verklaar. Toe gooi hulle hom in 'n malhuis vir amper ek dink die res van sy lewe amper. Nou het so uitgekom toe hy oud is.
toe het hy eers uitgekom uit die malhuis uit. Dus so sleg sy oom was, né? Sy oom het regtig in die rug gesteek daar. En toe het hy besluit, hy sal nooit weer vir mense sê van wat hy ervaar en gesien het nie. En ek dink net voor die einde van sy lewe het hy hierdie boek geskryf. En net voor sy dood. Ja, dis maar sleg hoe sy lewe uitgedraai het aan die einde. Maar ja, dit laat my in hierdie boek dink. Wat hierdie mense ook reuse ontmoet het daarso. Daar bo in Noorwe somewhere. Dit klink dieselfde as hierdie storie wat ek nou net vir julle gelees het van die giants hierso. En ek vermoed dalk was Adam en Eva ook groter as wat ons is vandag en miskien Noag ook, ek weet nie. Maar ek dink die oorspronklike mense was 'n bietjie groter as ons. Maar ja, ek kan nie verseker sê nie. Maar daar is ekstra Bybelse boeke dink ek wat verwys na Adam as meer soos 'n giant. Hy's langer as normale mense, die oorspronklike mens. Maar wie weet, dit is nou nie so belangrik nie. Maar dit sal ook verduidelik hoekom hierdie geboue van die 1000-jarige vrederyk, hoekom hulle 'n groot deur en 'n klein deur het, né? According to ancient maps, I was shown in the Roman repositories. Nou, ek het net hierdie gemerk, want dit is waar hulle die inligting kry, is in hierdie Romeinse biblioteke, ondergronds. Okay, hierdie ene 1577 geskryf. The city at the northern pole, as described in the ancient Inventia Fortunatae, stands upon the black rock, die Rupes nigra. Dit is die klip wat jou kompas aantrek, né? Dis die magnetiese klip in die middel van die plat aarde waarop ons is. Which draws all compasses to itself, according to ecclesiastical records I was permitted to view in Rome. The city was established during the millennial reign that began after the sun's darkening, 536. Its structure incorporated technologies beyond current understanding, including perpetual illumination and atmospheric modification. Nou, die atmosfeer daar so is anders. Jy kan seker sê, soos hy liedjie Love is in the air, dis was seker daar. Maar ek dink die energie van daardie kristalle self, ek dink kan nog 'n groot effek gehad het op die ether en die etherons in die lug daarso om die stad. So ek dink dit het nogal nice gevoel. En natuurlik daar's mos ook goud in die stad en dan edelstene. After the great darkness of 536, accounts from throughout Christendom reported saints manifesting glorious bodies while still living among mortals. These transformed ones exhibited qualities described by Paul: incorruptibility, luminosity, and extraordinary powers. They organized a parallel governments during the 1,000 years of Satan's binding, preparing sanctuaries that would receive the faithful when the millennium concluded and the dragon was briefly released. Nou ja, ons is in hierdie tyd waar die draak vir 'n kort tyd losgelaat is, né? Ek het 'n video hier oor hoekom hierdie tydperk hier moet wees. Die kortseisoen, amper niemand weet hoekom dit so moet wees nie, maar ek het 'n openbaring daarvan ontvang en ek het 'n video daarvan opgesit. As julle wil gaan kyk, die video se naam ek dink is die dooies leef weer. Gaan kyk daar. Dis die rede hoekom daar 'n kort seisoen is. Anders was daar nie eers 'n kort seisoen nie. Anders het alles al gestop na so by 1536. Hoekom moet daar 'n kort seisoen wees? Die Joshua regeer dan al klaar, al 1000 jaar. Hoekom het hulle tassies gepak en gegaan? Nou daai video verduidelik vir julle hoekom. The devices employed in the Northern Sanctuary utilize principles lost since antediluvian times. Primary among these is the perpetual lamp, which draws energy from the Earth's magnetic currents through iodestone, arranged, or is it lodestone, arranged in precise geometric patterns, according to the transformed ones who revealed these technologies. Such devices powered their cities throughout the millennial reign, requiring no fuel or maintenance.
Ja, hulle het uit die etherons in die geboue ingetrek, soos kerke, wat ons kerke noem vandag, was basically maar, ek dink soos kragstasies, dis hoekom elke dorp 'n groot kerk gehad het, en nog steeds het, want dit was die plekke waar krag opgewek is vir die dorp, maar hulle het rooi mercury en allerhande technologies gehad wat ons nie nou het nie. Hulle het natuurlik, die mense wat oorgevat het daai goed gekonfiskeer. Jy lees van dit ook, as jy lees van, ek dink is King Henry die 8ste, toe hulle die kerke hierso in Engeland, hy het 800 kerke afgebreek, en hulle het daai rooi mercury gehaal uit die torings uit, en van die priesters en so aan het van dit probeer wegsteek in die mure van die kerk, en so aan, van daai rooi mercury, want dit is baie spesiaal. Nou, dis wat hulle gebruik het, ek dink om die krag op te wek. Maar ja, hulle moes mos nou natuurlik laat lyk asof daar nie iets gebeur het nie, né? 1000-jarige vrederyk. In the year 783, according to the Western reckoning, a great earthquake shook the northern Atlantic, causing mountains to collapse into the sea between Thule is Iceland, Iceland, and the western lands. Elder brothers with transformed bodies, so glorified saints, had forewarned the faithful communities, transporting many to safer regions before the waters rushed in. These geological events were interpreted as preparations for the time when Satan's millennium of binding would conclude, and the seas would temporarily recede, allowing pilgrimage to the sanctuary city. Amazing, né? Laat dit jou nie dink aan daai boek van die Pilgrim's Progress nie, hè? Is dit nie ook Sanctuary City in die boek nie? Ek verbeel my is so iets. Maar ja, dis dalk 'n verwysing na hierdie event, né? Waar die mense na die Nuwe Jerusalem toe gegaan het, net by die einde van die 1000-jarige vrederyk. Maar dit was maar hel op aarde toe Lucifer nou weer losgelaat is. The city where glorified saints dwell during the 1000 years moved between physical and celestial realms according to celestial cycles. When fully manifested on earth, it stands at the northern axis, surrounded by mountains of crystal that capture aurora light. Thus permitted entry describe structures built without joints or seams, halls that adjust their dimensions according to need, and gardens yielding fruit representing all knowledge from Adam to the present age. Most importantly, the city contains the archives recording all events of the millennium and the calculations for recognizing signs of the enemy's release. Ja, hulle noem dit nogal baie, maar ek lyk of dit maar die hoof ek wou sê opskrif, maar dit is hierdie eerste klomp goeders gaan maar meestal oor Lucifer se release en dat hulle wou voorberei vir dit en voorbereidings gedoen het vir dit. En maar dit praat ook oor die Nuwe Jerusalem. En wat vir my interessant is, hy praat hier van die kos, ek wil net vir julle noem. In die hemel, in die paradys, waar ook al, gaan jy nie vleis eet die mense. Daar is nie vleis om te eet. Jy gaan nie diere eet in die paradys of in die hemel, waar ook al nie. Hulle eet vrugte en groente, die eet wat Jehovah gee in Genesis 1. Genesis 1, ek dink vers 29. Dis die eet wat jy gaan eet. As jy eet, as jy op die aarde is en selfs in die paradys of so, gaan jy nie vleis eet nie. En ja, ek sê dit maar net. Ek dink ek gaan 'n video daaroor doen nie, maar ek noem dit maar net. Nou blijkbaar hierdie vrugte en so wat die mense eet, gee hulle ook kennis. Dis interessant, né? Dan hierso, according to the Council of Transformed Ones who govern during the millennium, the configuration of lands before the flood shall temporarily return when Satan's binding ends. The continent called Lemuria in eastern oceans and Atlantis in western waters will briefly emerge. Nou, as jy op die maankaart gaan kyk, ek het 'n video daaroor ook, oor die maan se geheime. En gaan kyk hom maar, daar wys ek julle van die map van die aarde, wat op die maan se oppervlak is. Dis nogal interessant, gaan kyk 'n bietjie. Maar in elk geval, daarop kan jy die ekstra kontinente sien. Soos Lemuria, Atlantis en so aan. En Terra Vista.
die buitenste kontinente wat buite die ysring is waar binne ons is. Maar in elk geval, hier noem hy van daardie kontinente het tydelik weer verskyning gemaak sodat mense oral oor kon loop noord na waar die Nuwe Jerusalem is. Soos byvoorbeeld van Australië af, of waar ook al, kon loop. Want sover ek weet, Lemuria, ek dink hulle sê dit ook hier, so is tussen Indië, Suid-Afrika en Australië. Daar was so 'n kontinent. En dis hoekom ek dink Madagaskar kry jy dan nog vandag nog wat goed diere wat genoem word, lemurs, né? Lemur. 'n Lemur verwys na Lemuria. Ek dink daardie was ook deel van daardie kontinent gewees. Miskien. In 'n geval. These paths coverage at a circular city where the black rock stands at Earth's northern axis, the last defense against Gog and Magog. Ek net hierdie stukkie weer hierso. Ancient roads across what are now ocean floors will be revealed, marked by structures built by antediluvian giants. These paths converge at the circular city where the black rock stands at Earth's northern axis, the last defense against Gog and Magog. So volgens hierdie dank hierdie persoon dat die finale veg gaan wees by die Noordpool. Nou volgens die Bybel dat dit actually gaan wees aan die onderkant van Afrika. Dis wat die Bybel sê, so ek glo eerder die Bybel as wat hierdie teks sê. Maar miskien hierdie persoon dit nie geweet nie. Hulle het dalk dit so aangeneem. Location information, most restricted eschatological documents are housed in a Armarium Secretum section vault, in die Vaticaan. Sien julle? Dis in die Vaticaan, hierdie inligting. Several scholars who've had limited access note that many documents shows evidence of multiple censorship reviews with sections concerning the Millennium Kingdom have been particularly scrutinized during the Counter-Reformation period when apocalyptic interpretations were deemed politically dangerous. Ja, en wat hulle eintlik maar net sê is, alles wat gegaan het oor die 1000-jarige vrederyk is extra meer weggesteek of gescrutinized. Hulle wil nie dit moet uitkom nie, né? Want natuurlik nie, want dit is die Lucifer se kortseisoen van misleiding. After 7 years of voyaging, Brendan reached the promised land of saints, where perpetual daylight reigned. There he encountered men who emitted light from their bodies. Though they could be touched as normal flesh, their leader explained, "We are those who have undergone the first resurrection, while still dwelling in mortal lands, neither fully heaven nor fully earth. We maintain this sanctuary where the faithful shall gather when the 1,000 years of peace conclude. From here we observe all nations and guide those worthy towards truth. When the ancient serpent is briefly freed, as John foretold," hy praat van Openbaring 20, né, wanneer Lucifer losgelaat word. "The seas shall part to reveal ancient paths, allowing pilgrimage to this final refuge before fire consumes all opposition." Hierdie fire consuming all opposition, dit verwys na die slag van Gog van Magog, want dis mos wat nou gebeur na die kortseisoen, of na die 1000-jarige vrederyk, tydens die kortseisoen van misleiding, is daar hierdie finale consumption met vuur van die soldate van Gog van Magog. Nou, ek het baie video's daaroor, julle kan dit gaan kyk as julle wil, wie dit is, wanneer dit gaan gebeur, waar dit gaan gebeur, al daardie inligting. Following the years when the sun gave diminished light, 5.3 says, a new age commenced with the wise recognized as the millennium of Satan's binding foretold by John. During this time, saints who died martyrs, death, returned in glorified bodies to guide the faithful. Additionally, certain living persons of exceptional holiness underwent transformation. Their flesh became incorruptible while remaining among mortals. These transformed ones established a sanctuary in the northern mountains, beyond the lands of Gog, Turan Asia, Noord-Asia,
where they constructed a city modeled after the heavenly Jerusalem, using knowledge preserved from before the flood. They built structures that captured light from the aurora, requiring no fire for illumination or warmth. Most importantly, they maintained precise calculations regarding when the 1,000 years would reach completion, projected as 1536 tot 1540, preparing refuges for the faithful before Satan's brief release and final defeat. En dan hierdie is van die Travels of Sir John Mandeville. Dit is interessant, want ek het dit in een van my video's ook vir julle gedoen van hierdie boek, waar hy sê dat die Jerusalem is op die ewenaar. In hierdie ouse boek sê hy dit, dat Jerusalem is op die ewenaar. Nou dan kan die Jerusalem net wees of in Afrika of in Suid-Amerika. Hy kan nie daar bo wees in Asië nie. Maar en dit was een van die bewyse wat ek gebruik het, en in hierdie boek het hy 'n vers gekwoteer uit Psalm uit, en ek het gewys dat daar die vers sê dat die berg Zion is op die ewenaar. Maar wat hy gesê het in die boek basically is maar net dat as jy 'n spies in die grond druk, as dit die equinox is, dan is in die middel van die dag 12 uur, dan sal die spies nie 'n skaduwee gooi op die grond nie. Dis wat hy sê, wat bewys dat jy is op die ewenaar. Dis wat hy gesê het in die boek, en toe quoteer hy daardie vers in Psalm wat dit ook sê. So ja, die Psalm sê, berg Zion is op die ewenaar, en hierdie ou in hierdie boek het dit ook gesê. Beyond the lands of Gog and Magog lies a region where heaven's light aurora touches earth. There stands a city unlike any built by mortal hands, with walls of transparent crystal that capture and amplify light, requiring no fire for illumination. The inhabitants, though appearing human in form, emit radiance from their bodies and can disappear and reappear at will. They explained they were saints who had undergone the first resurrection when the enemy was chained in darkness. Implied reference to 536. They showed me maps depicting how the world's geography would temporarily change when the 1,000 years reach completion, causing lands now separated by oceans to draw close enough that ancient roads currently submerged would reappear. These roads all converge at their city, where the faithful will gather before the dragon's final assault. Ons is in hierdie final assault nou, mense. Die tyd van misleiding. Ek en jy. According to accounts preserved in the Inventio Vatico, the Northern Ocean contains 4 principal islands surrounding the Black Rock. At the pole, these represent the highest peaks of the continuous landmass that connected Asia, Europe, and the western continents, America, before the waters rose after the binding of Satan. The Holy Council governing during the millennium has calculated that these waters shall temporarily recede in the year 1036. So presies, nie presies nie, maar 1036 het dit al begin recede. Die water is al toe begin afgaan, 500 jaar na Satan gebind is. After the darkness, calculated at 1572, allowing pilgrimage to the pole sanctuary before the dragon's brief release. Well, ek dink hulle het 'n fout gemaak met hierdie hierso. Dit moet sê 1536. So presies op toe die 1000 jaar verby is, toe het die waters gesak, en Lucifer se loslating was actually 1572. Dit is nie presies 1000 jaar later nie. Dis ek dink iewers anders sê hulle 1036 jaar. So 1036 jaar toe word hy gerelease. 1572. Ek sê dit klaar, net hierdie. As the year 1000 from the Great Darkness, 1536, by your calculation, approached, a remarkable migration began from monasteries. Ek het hierdie was gedees aan die begin. Ja. So ek hoef dit nie weer te lees nie. In elk geval. Ja, so dit lyk of 1572 is toe hy losgelaat is.
Maar hulle het die tye 'n bietjie verander ook, so hierdie datums van 15 en so aan is dalk nie heeltemal akkuraat nie. En wat is daardie ou se naam wat bewys het met argeologie dat 700 jaar is bygevoeg by ons tydlyn en dat ons nie nou in 2025 is nie, dus jy kan 700 jaar basically aftrek van die datum. Ons is eintlik in die jaar 1700, né? Ja, sorry, 1300. 1325. Nou, eintlik. Nie 2025 nie. Ons is eintlik in 1325 daar rond. So ons is so 300 jaar, amper 300 jaar na die 1000-jarige vrederyk. As jy, ja, daaraan dink. Dis nie lank nie, wat ons hier is nie, na die 1000-jarige vrederyk. So Lucifer het baie vermag in hierdie paar 100 jaar wat hy gehad het. Maar daar was so 'n harde reset gewees, oorspronklik. En natuurlik het hulle mense in malhuise gegooi wat nie wou bal speel nie. So hulle het met 'n nuwe generasie basically begin en hulle dadelik geïndoktrineer dat hulle nie moet weet van 'n 1000-jarige vrederyk nie. Hulle het 'n nuwe idees aangebring soos futurism, dat mense moet dink die dinge moet nog gebeur. Ja, hierdie idee van die futurism het eintlik maar net onlangs eers begin, ek dink in die 1800s. Westcott en daai ouens van daai Bybel, ek dink hulle het dit begin. Maar is dit Little en Westcott? Ek is seker nie. Maar dis wat almal nou komstig glo in die kerk. Almal wat nou glo in die kerke is die futurist idee wat eintlik maar net 'n paar 100 jaar terug begin het. Voordat het mense was hulle preterists wat glo die Bybel is soos 'n historyboek en dit alles vervul, of 'n millennialist. Ek is seker wat hulle glo nie, maar ja, hulle is nie futurists gewees nie. En vandag baie mense begin wakker word en besef ons is in die kortseisoen van misleiding. En hulle noem hulle self short seasonists. En dis wat hulle self noem. En dis die tyd waarin ons nou is, mense. Nog nie baie lank nie, né? Ek dink, soos ek gesê het al, ek dink maksimum 50 jaar, dan is alles verby. Maar tyd sal leer. En Lucifer gaan nog al sy planne wil laat gebeur in hierdie kort tydjie wat oor is. En soos ons sien, sy tyd raak baie min, wat baie mense begin besef wat gaan aan. Baie mense begin besef, die aarde is nie 'n spinnende bal, daar is nie ander planete en aliens nie. Baie mense begin besef, ons is in 'n kort seisoen, ons wag nie vir 'n groot verdrukking nie. Ons wag nie vir 'n 1000-jarige vrederyk nie. Dit het al gebeur, soos hierdie boeke ons nou vir julle wys. Hierdie geskrifte wat weggesteek was in die Romeinse biblioteke, van dit wat nou uitgelek het, kan julle mos nou self sien ook, dat verskillende mense wat skryf oor wat gebeur het. En mens kan verstaan as jy dit so lees, hoekom hulle dit sou wou wegsteek. Maar ja, nou het julle ook het gehoor, ja, maar glo maar wat julle wil, bid oor hierdie goed, maar soos ek gesê, die Bybel self, daar is verskriklik baie verse wat vir jou wys, dat die disciples, Paulus en hulle almal, het geglo, hulle leef in die eindtye, dat dis die laaste uur vir hulle, en dit is in die einde van die wêreld, en so aan. Hulle het dit geglo, en soos ek al vir julle gesê het, daar is baie bewyse dat ekstra Bybelse bewyse, en die Septuagint wat vir julle wys, dat die Joshua is gebore 5500 jaar na Adam, so net 500 jaar later sou die 1000-jarige vrederyk begin het, soos hulle in hierdie boeke almal sê 536 na Christus het dit begin, so dit is presies soos wat die tydlyn sê dit sou wees, op 6000 jaar sou die 7de dag sou 1000 jaar vrede wees. In elk geval, hier is nog 'n bewys vir julle, so ek het al 'n hele paar bewyse vir julle gegee oor die 1000-jarige vrederyk. Geniet julle aand, bye bye.